Baie welkom julle. In hierdie episode gaan ons bietjie kyk na 'n oulike manier hoe jy jou kinders kan stilhou wanneer dit stilte tyd in die klas moet wees. Of as hulle net moet aangaan met hulle werk. En jy wil graag die vlak van klank in die klaskamer wil jy monitor en so ook hulle 'n indikasie gee van die geraasvlakke wat plaasvind. Onthou, hier by die Onnieveerder gee ons vir jou oulike tips en tricks om jou alledaagse lewe net te vergemaklik, om klasgee te verbeter en jou lewe makliker te maak as 'n innoverende onderwyser. Want hier word ons almal Onnieveerders. Alright, so, soos julle kan sien, bouncy balls. Bouncy balls is vrek oulik. Dit is eenvoudig en is so maklik, soos jy gaan tik in jou browser en jy gooi hierdie sommer op die bord en jy tik in bouncyballs.org en dan kom hierdie op en dadelik begin hy dan nou die klas se klanke monitor. Sodra ons klik begin, sal jy sien is daar 'n klomp balle. Nou hierdie klomp balle reageer op die hoeveelheid klank wat plaasvind. Nou sodra ek hier klik, sit die mikrofoon aan, sal julle sien soos ek praat gaan die balletjies begin bewe. En soos ek praat, moet ek sagter begin praat, want anderster gaan daar 'n alarm af. Nou jy kan die tipe alarm kan jy hier onder sien. Nou ek noem hierdie ene die shusher. En nou die shusher shush die kinders wanneer hulle te hard begin praat. En dan weet hulle, hulle moet sagter word. En jy kan rondspeel met die sensitiwiteit vlakke wat jy in jou klas wil handhaaf. Jy kan dit selfs koppel aan die hoeveelheid huiswerk wat hulle gaan moet kry of ekstra tyd wat hulle in die klas moet spandeer gedurende pause of wat ook al die strafmaatreëls in jou klas is vir slegte gedrag. En hier is die shusher. Elke keer wat ons hoor, hy gaan in die klas shush, kry jy ekstra werk. Jy kan ook kies dat hy net piep of hy shush hulle. Ek is 'n groot voorstander van die shusher. So, daar het julle dit. Die bouncy balls, jy kan ook dit verander na emojis of jy kan dit getalletjies so weet soos 'n bingo masjien of dan nou borrels of dan nou 'n gooi oogballe. Maar ek like die plastiekballetjies en die shusher, net soos hy kom, eenvoudig. Daar het jy dit. Nog 'n oulike tip vir 'n Onnieveerder.